koekbak is 'n kuns. Dis 'n vaardigheid wat goeie spanwerk verg. 'N Bietjie geduld en blykbaar baie oefening. Bemeester jou koekedoor bakkuns by Pick n Pay met Pick n Pay koekneelblom vir R23.90. Pick n Pay groot graan vir eiers vir R29.95 of Pick n Pay goue stroop vir net R28.90. Bak meer vir minder. Pick n Pay, trotse bestanddele borg van Koekedoor.